Okay, die is ons tema liedjie vir die vertoning. Nou voor ek kom doen, wil ek net gou ietsie deel met julle almal. Ek weet ons was veronderstel om vanaand die julle sou my nou vanaand live hier gesien het en ons het 'n groot elaborate show opgesit met dansers en alles, maar ongelukkig omstandighede laat ons dit toe nie. En die liedjie actually wat gebeur het, die rede hoekom ek hom gecover het in die eerste plek, ek het COVID gehad so 'n paar weke terug soos baie van julle gehoor het. En dit was een van die liedjies wat my deur hy moeilike tyd gedra het, want dit was regtig nie 'n lekker ervaring nie. En ek wens dit van die man toe nie. So die liedjie is maar net vir my spesiaal. Dit laat my terugdink aan mense wat ons verloor het of wat kan môre gebeur. Jy weet nie wat kan môre gebeur nie. En dan natuurlik is een van die beste liedjies wat ek nog ooit gehoor het. Die liedjie se naam is Tussen Treine. Daar waar julle by die huis sit, ek wil hê julle moet saam met my diene sing. Hier gaan ons. Was dit 'n afskeid, elke keer weer 'n begin. Die ding van los wees voor die wind, onthou jy ook die wêreld in. Nou is die nagte soveel stiller, die dae sal eie tol. Ons twee was die wilde wind se blare. Kaartjes leer die hele wereld vol. Tussen treine, tussen stasies, leer daar basis, leer die lees poore. Tussen treine, tussen stasies, leer die lees basis, van die wonder wat van jou geword het, jy wat nog so by my spoor. Onthou jy ook die rook, die eister, die plaat is in die verte bring. Nou is die nachte soveel stiller, die dae sal eie dol. Ons twee was die wilde wind se blare. Ons kaartjes leer die hele wereld vol. Tussen treine, tussen stasies, leer daar basis, leer die lees poore. Tussen treine, tussen stasies, leer die lees basis, sien julle eendag wanneer alles weer normaal is. Lekker aan verder, ek is lief vir julle.